Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars, baie welkom weer eens by hierdie uitsending. Kykers en luisteraars, ek dink ja, ons het verseker en definitief die finale fase van voorbereiding vir wat kom in Suid-Afrika en in die wêreld het ons nou bereik. En omdat ons dit bereik het ons dit goed gedink dat ons 'n nasionale oefening hou. En dit gaan gepaard gaan, ons gaan nie nou detail nie, want daardie detail word nou op ons uitvoerende raad en onderleiersraad groep bespreek en bestuur en hanteer. Maar in kort wil ek maar net u meedeel dat u besef en verstaan dat ons mik om later in die jaar 'n nasionale oefening te hou met ons leiersgroep. Maar hierdie leiersgroep van Suidlanders, dit sal 'n massiewe oefening wees. Sluit dan in vanaf groepleier, vanaf die laagste leiersvlak tot en met die hoogste leiersvlak, uitvoerende raad, onderleiersraad dan nou, van Suidlanders, gaan dan hierdie veldkonferensie, gaan ons hou in die veld. Maar wat dit gaan behels in kort, in breë, soos ek sê, ek gaan nie detail nie, maar vir u as kykers en as lede en as volksgenote, wat saam in hierdie nood gaan wees, en ek het altyd gesê, die noodplan van Suidlanders is nie net vir Suidlanders nie. Ons is net die masjinerie wat daar is vir die gebruik van ons medevolksgenote. Of jy 'n Suidlander is of nie, dit het my nog nooit geplan nie. Elkeen wat die Vader se lewe gaan spaar, wat hy gaan begelei in hierdie situasie wat gaan kom, wat ons kan help, gaan ons help, ons medevolksgenote en wat daarmee saamgaan. So, synde ons nou in hierdie laaste fase is van voorbereiding vir wat nou kom oor die wêreld as ook in Suid-Afrika, is dit dan vir ons belangrik om te sê, goed, ons gaan 'n nasionale oefening onder die leiersgroep, want wanneer u as gewone lede of gewone burgers van ons volk, van ons land, wanneer u dan nou in so iets wil betrokke raak of betrokke gaan raak, opgeneem gaan raak of opgeneem gedwing gaan raak, maak nie saak nie, die Vader sal oor al hierdie dinge besluit. Dan wil u daarom weet, die leiers wat u dan nou in die veld ontmoet en sien, weet wat hulle doen. Dis 'n herhaling van 25 jaar se oefeninge, ontruimingsoefeninge, konvooi oefeninge, mediese oefeninge van die departemente, logistiese oefeninge departemente, ontvangs, kommunikasie, al hierdie departemente. So wat ons nou wil doen dan nou later in die jaar, om net vir u 'n idee te gee en vir u te laat besef, dis waarmee die leiersmasjien van Suidlanders, en dis 'n masjien, glo my, hierdie leiersmasjien dan nou vir hulle gaan besig hou, gaan fokus begin op fokus, in plek sit, dan nou ontruiming van die leiersgroep, want dis belangrik dat hulle weer daardie herhaling, weer daardie oefening meemaak. Dan nou, van waar kom ons sê, byvoorbeeld die leiersgroep ontruim en onttrek dan nou uit Nelspruit uit vir hierdie oefening later in die jaar, want ons het nou 'n bietjie tyd nodig, wat ons nie weet of ons dit gaan hê nie, ons weet nie of tyd ons onkant gaan vang nie, dit maak nie saak nie. Dan is die fokus van die leiersgroep onmiddellik weer op hierdie noodplan, op die uitvoering van hierdie groot en wye noodplan. So wat dit dan behels, by wyse van voorbeeld, wanneer daardie manne in Nelspruit of daardie manne in Pietersburg, Suidlander manne begin ontruim, Tsanin, dan moet hulle onmiddellik, byvoorbeeld, logistiek moet sy rol begin speel, medies moet sy rol begin speel. Nog nie ontvangs nie, ontvangs is eers later in hierdie proses, wanneer ons by die veld of die area kom waar ons hierdie veldkonferensie gaan hou, en alles wat daarmee saamgaan. Ek sal later vir u meer detail gee, soos wat die uitvoerende raad dit bestuur besluit, en dan nou delegeer na die leierskap toe, as ek dit so kan sê. Maar dan wil ons hê, daar in Nelspruit moet onmiddellike radiokommunikasie wees. Daar moet ons provinsiale leier Jan, moet onmiddellik, moet sy syner, sy ou wat op die radio verantwoordelikheid het, moet onmiddellik kommunikeer met die hoofkwartier. Onmiddellik, deurentyd, soos wat dit op die pad, sodat ons in noodtoestand 'n situasie, waar daar geweld uitbreek, waar daar geweld gaan uitbreek, konflik gaan uitbreek, dat ons daardie volgehoue kommunikasie dan op ons radiostelsels, jy kan nog onthou, ek het 'n video gemaak, toe die Amerikaners vir ons 'n paar jaar gelede, enkele jare, 1 of 2 jaar gelede, gemane gesê het, ons moet fokus op alternatiewe kommunikasie. Nou daar's heelwat alternatiewe kommunikasie wat Suidlanders op fokus en op aandag aan skenk, waarvan een van hulle is dan radiokommunikasie op verskillende frekwensiestelsels.
en wat daarmee saamgaan. Ek gaan nou nie in detail ingaan nie, dis nie nodig nie, dis net vir u nodig om te weet. En die gedagte is, dan moet daai kommunikasie, of dit Noord-Transvaal is, of dit uit Kaapstad uit is, of dit uit die Wes-Kaap uit is, of dit uit Natal uit is, daai syner, daai radiopersoon kommunikeer deurentyd. Laat ons weet, hulle ry, hulle trek nou daar, hulle trek nou by Van Reenen uit Natal uit, hulle is nou op pad Harry Smit toe, of Pietersburg is nou, Louis Trichardt is nou op pad Pietersburg toe, Pietersburg is nou op pad, hulle gaan nou daar by die Witkruise monument verby, alles daarmee saam, sodat ons hierdie leiersoefening kan doen, sodat die leiers weer opnuut, al is dit 'n 1000ste herhaling van hierdie oefeninge, dis belangrik, want ons is nou in die finale fase van voorbereiding vir die uitvoering van hierdie noodplan. So ek wou net met u deel, kykers en luisteraars, dat dit is die gedagte om 'n groot leiersoefening, nasionale ontruimings, onttrekkings, vlug, noem dit wat u wil, oefening hou, wat waarvoor ons noodplan tog ontwerp en in mekaar gesit is, tot diens vir u as burgers van, ek wil amper sê, as burgers van die oorblyfsel, wat die Vader op sal besluit hier in Suider-Afrika. U moet 'n pragtige dag hê, tot 'n volgende keer. Ons praat weer. Totsiens.